sommer baie goed saam met Tannie vandag. En Tannie is so bly om vir julle weer 'n storie te bring. Kom ons luister. Die storie van Joshua, deel 1. Nadat Moses die dienaar van die Here dood is, het Joshua die leier van Israel geword. Die Here het vir Joshua gesê: "Wees sterk en dapper, jy moet hierdie volk lei in die land wat ek julle beloof het." Joshua het 2 manne gestuur om die land te gaan kyk. Hulle het gegaan en by 'n vrou met die naam Ragab gaan bly. Toe die koning van Jerigo dit hoor, stuur hy 'n boodskap na Ragab en sê: "Laat die mans wat nou jou huis toe gekom het uitkom. Hulle is spioene wat op die land kom spioneer." Ragab het die mans laat wegkruip en vir die koning laat weet: "Daar was mans hier by my, maar hulle is alreeds weg." Voor die mans gaan slaap het Ragab na hulle gegaan, waar hulle op die dak weggekruip het. Sy het vir hulle gesê: "Ek weet dat die Here vir julle die land gaan gee. Almal in die land is bang vir julle. Ons het gehoor van al die wonderwerke wat God gedoen het vir Israel. Ek was nog goed vir julle. Sweer nou julle sal goed wees vir my en my familie, dat julle ons lewens sal spaar wanneer julle die land aanval." Hulle het toe 'n belofte met haar gemaak om haar en haar familie se lewens te spaar. Hulle het gesê: "Sit hier die rooi tou aan die venster, sodat wanneer ons die land aanval en die rooi tou sien, sal jy en jou familie nie doodgemaak word nie." Toe Israel gaan om Jerigo aan te val, het Joshua vir die volk gesê: "Loop vir 6 dae, 1 keer elke dag om die stad. Op die 7de dag doen dit 7 keer. Dan moet die priesters blaas op die ramshoring. Die stad se mure sal dan in mekaar val." Hulle het toe so gedoen. Die stad se mure het in mekaar gestort. Hulle het die stad Jerigo ingeneem en almal, mense en diere, doodgemaak. Hulle het net vir Ragab en haar familie se lewens gespaar, soos die 2 manne haar beloof het. Die Here was met Joshua en hy het deur die hele land beroemd geword. My liewe maatjies, ons kan hier sien hoe die Here hierdie land vir Israel gegee het, want die Here was met Joshua. Joshua was gehoorsaam aan God en daarom het God hulle gehelp. Maatjies, net so moet ons soos Joshua wees. Ons moet gehoorsaam wees aan die Here en ons moet altyd doen wat reg is, maatjies. Ons moet soet wees, sodat die Here ook vir ons kan seën, net soos hy vir Joshua geseën het. En julle moet onthou dat Tannie is lief vir julle, maar Jesus Christus is baie meer lief vir julle. Julle moet soet wees en mooi bly tot 'n volgende